You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand. Rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Sovereign hand will be my guide. My feet may fail and fear surrounds me. You've never failed, and you won't stop now. So I will call upon your name. I'm the prettiest boy at the party, eh? When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made strong
ons vergader vandag hier voor die Here en voor al die vriende hier om hierdie twee lieflike mense saam in die egte verbind, né? Dit is hulle huwelik. Baie van ons het al daai paadjie gestap, so ons is opgewonde saam met hulle wat vir hulle voorlê. So ek wil net sê baie welkom. Baie van u het van ver gekom, ander nie so ver nie, maar kom ons maak die beste van wat vandag is. Ek wil net eers sê ek het hoekskoene in die kar. En ek het toe nou net nie kans gesien om hulle aan te trek nie, so dis die wat ek hier staan met my burk, so ek vra om verskoning daarvoor. So kom ons maak net ons oë toe en ons bid net. Hemelse Vader, ons sê vir u dankie dat ons vandag hier kan saam wees en getuies kan wees vir hierdie heugelike oomblik om vir Franco en vir Nadine saam in die egte verbind. En ons prys u daarvoor. En ons wil net sê die ou vyand het geen reg hier nie. Ons neem autoriteit oor hom en ons vra die Heilige Gees om die res van die verrigtinge oor te neem en dat ons hom sal prys in watter omstandighede ook al. En ons sê dankie vir lieflike mooi weer. Amen. Ja. Maar eers wil ek net sê, Nadine, draai om vir die mense, laat hulle jou kan sien. Lyk sy nie mooi nie? Ja. Sombrele die mense agter kan nie sien. Ja. Yes, amen, ja. Gister het ek haar hier sien rondhardloop in 'n veldpakkie. En ek kan nie dink is dieselfde mens wat hier is nie, nê. Franco, jammer, vandag is dit net oor die bruid. So, maar jy lyk self goed. Beter as gister hoor, so ja. Kom ons geniet net alles saam vandag. Hallo mense. Ek vertrou julle is almal happy en tevrede en vol afwagting oor wat hier gaan plaasvind. Maar kom ons kyk net gou die wetlike regsaspek uit die pad, dat ons kan seker maak ons mag almal hier wees, nê. Ek wil vir jou vra, Frank Otto Adendorf en Nadine Nel. Is daar nou die beste van julle wete geen wetlike beletsel teen hierdie voorgenome huwelik vandag van julle voor ons almal en voor die Here nie. Wat sê jy, Anton? Franco? Nee. Nee. Alright, goed, wonderlik. En nou wil ek vir julle as gaste vra, is daar enige van u wat dalk weet van enige rede hoekom hierdie twee nie vandag moet trou nie? Ek dog hy gaan ek wil sê jy's 'n baie brawe man, daar's nie check it out, is hier langsaan om seker te maak dat enige besware nee. Dis wonderlik. Ja, as gaste sê dan ook so. En nou kan julle twee ontspan, dis julle dag. OK. Goed, so ons doen nou die bevestiging van julle geloof. Nou kan ek maar net sê Franco en Nadine, kan julle hier in die teenwoordigheid van ons almal bevestig dat julle Here Jesus as julle verlosser aangeneem het en dat julle hom die Here van julle lewe maak? Ja. Amen. Goed, hierdie is vandag 'n baie in besondere manier ook 'n nuwe begin vir julle twee saam, nê. As afhangende van die weer, kan hierdie dalk die kortste huweliks trou boodskap wees wat julle nog gehoor het. Okay? Maar ek vir die Here vra, wat wil hy vir ons vir hierdie koppel sê en wat wil hy vir ons sê? En ek kry 1 Korintiërs 2 vers 9. En toe ek dit oopmaak, dan sien ek maar dit handel nie eers oor die huwelik as sodanig nie. Maar dis asof die Here vir ons sê ons moet dieper kyk, né? En dit ons sien Paulus skryf 'n pastorale brief aan die gemeente in Korinte, wat hy so 6 jaar voor dit het hy daai gemeente gestig. En hy skryf nou hierdie brief aan hulle oor 'n hele klomp goed en wat in die gemeente lewe plaasvind en ook oor die huwelik, nê. Maar in hoofstuk 2 vanaf vers 1 en ek som dit op vir 'n kwessie van tyd, sê hy dat hy toe hy na hulle gekom het om daai kerk kom stig het daarso. Het hy na hulle toe gekom om wat hy noem 'n geheimenisvolle waarheid van God en die goeie nuus van die evangelie aan hulle te verkondig, nê. En hy sê hy kom nie met hulle met groot woorde en groot geleerdheid nie. Paulus was 'n baie geleerde man. Hy sê ek kom nie met groot woorde na julle toe nie. Ek het my voorgenem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus die Christus. En wel oor hom as die gekruisigde. En dan gee hy die rede hoekom. En dit geld vir ons ook vandag. Hy sê sodat julle geloof
nie op mense wysheid sou steun nie, maar op die krag en die wysheid van God. En dit gaan ook vandag oor Jesus in die eerste plek en dan oor julle twee in die tweede plek. Alright. Hy sê in vers 8, nie een van die heersers van hierdie wêreld het hierdie wysheid van God geken nie, want as hulle dit geken het, sou hulle nie vir Jesus gekruisig het nie. Nee? Duiwel is 'n sakker. Wat is hy? Ja. Hy sê, en dan sê hy die teksvers, vers 9. Hy sê, maar dit is soos dit geskrywe staan, en nou verwys hy na Jesaja 64 vers 4, hy sê, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, nee, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God voorberei vir diegene wat hom lief het. Ek en jy wat hom lief het. Hy het dit vir ons gereed gemaak. Nou kom ons kyk na 'n paar aspekte waaraan ek en jy as gelowiges kan vashou. Die woord praat hier van 'n geheimenisvolle waarheid, dis die woorde wat Paulus gebruik, né? Volgens vers 9 wat God voorberei het vir ons. En ons vind 'n soortgelyke belofte in Efesiërs 3 vers 20, waar hy sê aan hom, dit is aan God, wat deur sy krag wat in ons werk, God se krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe. So met ander woorde, God sê in wese vir ons, dat die ryke erfenis wat hy vir ons, al die beloftes in sy woord, nee. Hy sê dit is ver hoër en wyer en groter as wat ons eers kan dink, nee. Is dit nie wonderlik nie? Want God kan nie lieg nie, nee. Alright. Tweedens sê hy vir ons moet hom net natuurlik, ons moet hom net vertrou en glo. Tweedens sê hierdie stuk vir ons sien in vers 8, dat die ongelowiges die dieper dinge van God nie verstaan nie. Alright? Want sou hulle die Here verstaan het? Ja, sou hulle hom nie gekruisig het. Maar hier is die vraag nou vir jou en vir my. Wat moet ek en jy dan doen om hierdie beloftes wel te wete te kom, sodat ons daaraan kan wandel en dit kan gebruik? Wel, ons kry die antwoord te vraag in vers 10. God het egter aan ons geopenbaar, dit aan ons geopenbaar deur die Heilige Gees. Die Gees, vers 12, wat ons ontvang het, is nie die Gees van die wêreld nie, maar die Gees wat van God afkom. So weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Maak 'n verskil van tussen gelowiges en ongelowiges, nee. Ja, ek sien nie so elke derde woord is hier so 'n druppeltjie tussen, dis ek sal ja. So, wat is die eerste vereiste dan vir ons om hierdie kennis te ontvang? Dis wedergeboorte. Want wanneer ons as wedergebore word, wanneer ons harte vir die Here gee en ons hom aanneem as ons verlosser, dan ontvang ons die Heilige Gees. Johannes 14 vers 7 sê dat die Heilige Gees vir altyd by ons bly en in ons sal woon, né? En hy sê in Johannes 16 vers 13, daar verseker die Here Jesus ons dat wanneer hy kom, dis die Gees van die waarheid, die noem die Heilige Gees, die Gees van die waarheid wat vir ons leer die goeders. Hy sê wat hy sal sê, sal nie van homself sê nie, hy sal sê wat hy hoor van die Vader. Hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy gaan ons onderrig in die hele waarheid gaan hy ons lei, nê. Wow, is dit nie awesome nie? Wat 'n belofte vir jou en vir my. So, kom ons kyk gou watter dieper insig gee die Heilige Gees vir ons dan vir jou en vir my as Nuwe Testament gelowiges. En wat moet ons doen om dit te ontvang? Benewens wedergeboorte waarvan ons nou gepraat het, nê. Israel in die Ou Testament het ook die profetiese boeke gelees, maar hulle het dit geïnterpreteer as sou God 'n koning stuur wat vir hulle fisiese koninkryk sou hervestig en wat die Romeinse oorheersers van die dag sou onderkry. Nee, hulle sou dit oorwin, hy sou hulle bevry. Maar ek en jy verstaan vandag dat God het sy enigste seun, Jesus, het hy gestuur, nie as 'n koning nie, hy is 'n koning, maar as 'n dienskneg, nee, om vir ons die pad te kom wys. En ek glo hy het vir 'n paar redes gekom. En as jy moet my saamstem nie, dis okay. Ons kan nog altyd vriende wees, né? In die eerste plek het hy vir ons die vaderhart van God kom wys. Dink maar aan die gelykenis van die verlore seun. Tweede plek dink ek hy het vir ons die vaderhart van God kom wys. Tweede plek hy het vir ons die pad kom wys, vir ons gewys hoe tree hy as Jesus op in verskillende scenario's, omstandighede, sodat ons hom kan volg, nee, kan navolg. Jesus sê daar in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom deur die Vader nie, behalwe deur my, sê hy. Okay? In die derde plek het hy natuurlik vir ons die evangelie kom wys. Die goeie nuus van verlossing en die ewige lewe, nie deur ons werke nie, maar suiwer op grond van God se genade en ons geloof in hom. Reg? En dan het hy gekom om aan die kruis te sterf, ja, en deur sy bloed eenmaal die volle prys te betaal vir al ons sondes, nee.
sodat ons in oorwinning kan leef. Ons sien daar, nie net in die hiernamaals nie, maar ook nou. 1 Korintiërs 6 vers 20 sê hy, julle is duur gekoop. Daar is 'n duur prys is vir julle betaal. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, hy wat geen sonde gehad het nie, dit is Jesus, is vir ons tot sonde gemaak, sodat ons die geregtigheid van God kan word in hom. In ander woorde, dat ons die regte verhouding met God kan kom deur die bloed van Jesus, nee. Alright. Natuurlik ken ons, die meeste van ons ken Johannes 10 vers 10, wat Jesus praat, en hy sê, dat die dief kom, wat kom steel en doodmaak en vernietig. Wie is die dief? Dis die duiwel, nee. En hy sê, maar ek, Jesus het gekom, dat julle die lewe kan hê, en dit in oorvloed. Right? So, al wat God eintlik vir ons vra, vir al sy seëninge, waarvan ons hier hoor, is dat in hom sal glo, nee. En daar in Hebreërs 11 vers 6, en ek paraphrase dit nou sommer myself, hy sê, hy wat tot God kom, moet glo dat God is, dat hy bestaan, dat hy God is, en dat hy beloner is van die wat hom volg, die wat hom soek. Die Engels, die New King James sê mooi, that he is a rewarder of those who diligently seek him. Daar is 'n verskil tussen wat ons noem casual inquirers, nou maar so toevallig navraag doen oor die Here, maar ander van ons, as ons hom nodig het, soos 'n spaarwiel daar in die kar, of ons is besig om gedurig meer en meer van die Jesus, ons is honger vir meer van sy woord, nee, alright, so, al sy seëninge, dat ons in hom sal glo, in die tweede plek, dat ons hom sal aanvaar soos as ons verlosser, en ons gaan later vandag 'n kans gee, as daar enige iemand is wat nog twyfel, dan gaan ons julle aan boord kry vandag, okay? En natuurlik, dan die groot ding is, dat ons hom, Jesus, wanneer ons hom aangeneem, dat ons hom waarlik en intiem sal leer ken, dat ons 'n verhouding met hom sal bou, alright? En dan natuurlik, as ons dit gedoen het, om onsself allereers te beywer vir die koninkryk van God, en dan sal al die ander dinge waaroor die wêreld worry en soek en bekommerd is, sal ons toegevoeg word. Dis ander woorde, Jesus ons prioriteit. Dis wat hy vir ons sê. Maar kom ons kyk spesifiek na die huwelik. Dis God se idee. Die huwelik is God se idee. Vir hom is die huwelik heilig, nee? Dit behels 'n verbondsverhouding tussen man en vrou, tussen God en die man en die vrou. En 'n driedubbele tou waarvan Eldie later vir julle meer sal vertel. En die eerste ding wat God gedoen het, na die voltooiing van sy skepping, het hy huwelikseremonie gereël. Ja, daar in Genesis 2 vers 18 sê God, dis nie goed dat die mens, die man, ons sukkel om alleen te wees, nie goed dat die mens alleen is, en nou verstaan jy hoekom? Ek sal vir hom 'n hulp maak, 'n helper, maak wat by hom pas, sy gelyke. Party mense dink die vrou is in 'n ondergeskikte hoedanigheid, reg aan die begin van die woord sê sy gelyke. Sy is sy helper, maar sy is sy gelyke, né? In Engels en New King James sê comparable to him. En toe God Eva klaargemaak het, bring hy haar na die man toe. En dit is simbolies dat ook vandag nog iemand in 'n gesagsposisie soos die pa, die bruid na die man toe bring. Nee, daar is die mooi simboliek daarvan. Alright. En toe bring hy haar en Adam, hy bring haar na die vrou toe, en Adam het hierdie lieflike wese net een kyk gegee. Nee, iemand onthou, sy was geklee net in die heerlikheid van God. Moenie vir my so snaaks kyk, dit staan in die Bybel. Okay? Een kyk gegee en hy het gesê, wow man. Wow man. En ek moet dit in Engels sê, daar in vers 23, hy sê, she shall be called wow man, woman. Woman, so jy kan vir hom sê, jy is die wowste deel van hom. Weet jy? Ja, wow man, woman, she should be called woman, because she was taken out of man. En vers 24 sê, daarom, en dis 'n deel van die geheimenis, sal die man sy vader en moeder verlaat, en sy vrou aankleef, he will be joined to his wife, en dan sal een vlees wees. Nou, in Efesiërs 5 vers 32, daar praat Paulus ook weer van 'n diep geheimenis, maar hierdie keer vergelyk hy die verhouding tussen Christus en die verhouding tussen man en vrou met die verhouding tussen Christus en die kerk. Onthou, ons praat hier oor Jesus nommer 1 en dan oor julle tweeetjies. Okay. En dan sê hy daarso, dit is eintlik daai verhouding is een van onvoorwaardelike liefde. Dit is van toewyding aan mekaar as gelykes, maar met verskillende rolle en verantwoordelikhede in die huwelik, want God is nie verward nie. Okay? Dan vers 25, nee, het ek net kyk gou. Ja, hy sê hierso, nee, Efesiërs 5 vers 24, die vrou eerste. Hy sê, soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens in alles aan hulle mans onderdanig wees. Nie enige man nie, aan hulle mans, reg? Okay?
En hulle mans onderdanig wees. En ja, ons het gesê Genesis 2 vers 8 maak dit duidelik sy gelyke man het met ander rol en verantwoordelikhede. En as ons dink dis nou 'n tall order, as ons dink dis nou moeilik, nê, meisies. Hoor bietjie wat sê die woord van die manne, want hier is die maatstaf vir die verhouding tussen man en vrou. Wat ons hier lees. Hy sê daar so mans, julle moet julle vrouens lief hê soos Christus die kerk lief gehad het, die maatstaf, en sy lewe daarvoor afgelê het. Oepsie, met ander woorde, te sien, dit is wederwysige liefde en omgee wat ons hiervan lees, nee. So Franka en Nadine, ons het vir julle hierdie julle moet julle vrou, ja, ons het hierdie dinge vir julle vertel in ons voorhuwelikse beradingssessie wat ons moet gehad het. En ek moes dit nou net weer noem vir hierdie ouens wat al lankal getroud is, bietjie vergeet het, jy weet. Of miskien die wat hoopvol is om een van die dae te trou, weet julle waarvoor julle inlaat. Want dit is 'n wonderlike, die huwelik is 'n wonderlike ding, want dit voeg net waarde by. You are complete in Christ, but you complement each other. Ek weet nie hoe dit in Afrikaans te sê nie. Alright, so, ten slotte dan, nou wil ek net vra, wat kan ons nou van ons verbondsgod verwag, as ons die paadjie moet omloop, nee. Sy eerste plek, sy betroubaar of sy getrouheid aan sy beloftes. Daar's een ding, ons sê God is almagtig. Daar's een ding wat God nie kan doen nie, weet jy dit? God kan nie lieg nie. God kan nie lieg nie. So hy sy betroubaarheid, nê? Selfs as ons ontrou is, hy bly getrou, hy kan homself nie verloon nie. 2 Timoteus 2 vers 13 daar rond. Dis die eerste ding wat ons van God kan verwag. Tweedens, sy selfopofferende liefde. God is liefde. En liefde kan nie selfsugtig wees nie. Liefde soek iemand om lief te hê. Is ek reg, nê? En Romeine 8 vers 38 tot 39 sê hierdie ding vir ons. Niks in die skepping kan ons van sy liefde skei nie, behalwe as ons self wegloop. Alright? God se seën in sy guns, ons sien daar in Genesis 1 vers 28, dat God die vrou en man bymekaar gebring het, en toe het hy hulle geseën. So vandag gaan ons ook in die naam van Jesus, gaan ons God se seën op julle uitspreek later, nee, alright? En die vierde plek, God se vergifnis. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons sondes bely, en as hier enige iemand is wat hier kan sê dat hy nog nooit sonde gehad het nie, sal dit 'n leuen wees en dis dan sommer jou eerste sonde. Nee, ons almal sonde. As ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons van party van ons sondes te vergewe. Is dit die waarheid? Nee, om ons te vergewe van al ons sondes en ons te reinig van al ons ongeregtigheid. En hy sê iets meer. Hy sê verder in die woord, hy sê aan julle sondes wat julle bely het, dink ek nie eers meer nie. God het nie 'n geheueprobleem nie. God kies om wanneer ons sondes bely, daai vergifnis op grond van die bloed van Jesus en op grond van die krag van vergifnis, nie eers van ons sondes se dink nie. Dis die duiwel wat vir jou my herinner aan ons sondes. Alright, God se vergifnis, en ek wil dit sê, hierdie een sinnetjie wat julle moet onthou. 'n Suksesvolle huwelik is 'n eenheid tussen twee mense wat maklik vergewe. Ja. Alright, so, nommer 5, God se onselfsugtigheid, sy onbaatsigtigheid, en dis nommer 5, en dan wil ek sê, so moet ek ook as 'n man my lewe neerlê, sodat my vrou meer kan word, en sy moet haar lewe neerlê, sodat die man meer kan word. Jy sien, die huwelik is nie 50-50 nie, hy is 100-100, né? En daarmee wil ek sê amen, en nou gaan die tweekies, gaan na die huweliksbeloftes aan mekaar aflê. Alright, draai na mekaar toe, kyk na mekaar, het iemand haar ryker gevat? Alright, goed, ek wil nou sê, ons begin met die man hierso, julle kyk mekaar diep in die oë, toets nou, ja. Die moeilikheid is, as hy dit doen, dan vergeet hy die wêreld om hom, jy weet, dit is die moeilikheid. Ok, maar Franco, verklaar agter my aan, ek Franco, neem hierdie vrou Nadine, as my wettige vrou, en ek beloof om saam met haar, in die heilige staat van die huwelik, te leef ooreenkomstig die woord van God. Ek beloof om haar lief te hê, te eer, te versorg en te vertroos, om my aan haar alleen toe te wy, tot uitsluiting van enigiemand anders, vir so lank as wat ons albei lewe. Jy kan jou eie beloftes daar byvoeg. So dis in Engels. Okay. I promise to love you, honor you, and cherish you as my wife. I love you to the moon and back, and much more than that. Love is all, love is new. Love is all, love is you. From the Beatles.
You know me better than anyone else, and you love me for that. Therefore, I will always love you until the end of days, my life. Rain brings new beginnings, and this is the start of our story, my love. Wow, you're a poet and you don't know it. Mooi. All right, mooi. Nou, Nadine, Myne is bietjie langer. wat het ek julle gesê? Raak gemaklik. Maar hou net, wag nou, kom net eers, bly nou hier by ons by mekaar nou. Okay, kan nou met vanaand die hele aand met hulle praat. Jy weet vrouens het meer nodig om meer te praat as mans. Ons vergewe haar daarvoor. Alright, sê jy ek Nadine neem hierdie man Franco Ek en Nadine neem hierdie man Frankie as my wettige man as my wettige en man ek beloof om saam met hom en ek beloof om saam met hom in die heilige staat van die huwelik te leef, in die heilige stad van die huwelik te leef. ooreenkomstig die woord van God. Ooreenkomstig aan die woord. Ek beloof om lief te hê, Ek beloof om hom lief te te eer en te versorg, eer en te versorg. te vertroos, net soos hy net gehuil het, Troos. om my aan hom alleen toe te wy, Om my aan hom alleen toe te wy. tot uitsluiting van enigiemand anders, Tot uitsluiting van enige. vir so lank as wat ons albei lewe. Solank as wat ons altyd sê. En nou kan jy jou dinge byvoeg. Ek kan nog eers begin nie. Ja. Okay. Wag. Okay. My love. Ek staan vandag voor jou en ek gee my prys aan die Here. Hier met 'n oop hart wil ek alles aan jou beloof. Maar ek wil nie beloftes maak wat ek nie daar kan hou nie. Ek kan nie beloof dat ek nie gaan kwaad word nie. Maar ek kan vir jou beloof dat ek sal altyd my beste gee. Ek sal my alles gee vir jou, soos wat jy altyd jou alles vir my gee. My love, jy het my dag 1 al gewys hoe 'n Christen moet lief hê. Jy het my al op my laagste gesien en nog steeds besluit om verby al die kneusplekke te kyk en net mooi te sien. Jy het besluit om my lief te hê, nie omdat ek perfek is nie, maar omdat God se liefde perfek is en verby imperfeksie kan kyk. Franco, ek beloof om net die beste vir jou en ons kinders eendag te gee. Om 'n liefdevolle huis te bou saam met jou, waar ek jou kan bedien en waar ek jou kan respekteer en respek ons huis se mure sal vul. Ek sal my beste gee om elke dag met dankbaarheid en vriendelikheid voluit te leef. Ek anker ons liefdesverhaal in die geloof, soos die Bybelverhaal van Ruth en Naomi. Pleit ek die volgende by jou. Don't urge me to go, or to leave you, or to turn back from you. Where you go, I will go. And where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely, if even death separates us. En dan laaste wil ek met my hele hart met my hele hart God lief hê en jou herinner dat God ons paai laat kruis het vir 'n rede. Nou, stap ons sy beplande lewenspad, saam hand aan hand in liefde, geloof en geduld. Jy sal sien ek het in jou ring gegraveer I love you more. En ons het altyd probeer om 'n punt te bewys wie het mekaar meer lief. But I love you more of I love you can't be measured, it can only be felt. So when I say I love you more, I don't mean I love you more than you love me. I mean I love you more than the bad days ahead of us. I love you more than any fight we will ever have. I love you more than the distance between us, and I love you more than any obstacle that could try to come between us. I love you most. Wow. Awesome. Amazing. Dan ons van mekaar sê dat albei hulle weet natuurlik albei dat dit is als op rekord, né? Dit is opgeneem en van tyd tot tyd kan julle mekaar daaraan herinner. Ek Okay. nie baie om te onthou nie. Okay. Ja. So, kan ek die ringe kry? Ons gaan nou die ringe deel doen asseblief. Bring dit vir my. Ek wil dit eers hê asseblief. Ja. Staan nie by my. Okay. Kan ek dit doen? Dis pragtig, né? Ja. Alright. Dankie my sê. Wat is 'n ring? 'n Ring is 'n kosbare teken van ons geloof en ons liefde, né? Dit is gemaak van 'n edelmetaal
en dit vorm 'n nimmer eindigende sirkel. Dit spreek van die ewigdurende liefde, onfeilbare liefde van God, né? So daarom dra hierdie ringe as herinnering aan die verklaring van julle geloof wat julle vandag hier met mekaar maak en ook as herinnering aan die heilige verbond wat julle met God en met mekaar vorm. Nou Franco, ek vra jy dat jy die ring daar aan die dame, jou toekomstige vrou se hand sal sit. Nee. En dan verklaar jy agter my aan. Hou haar handjie maar vas. Ek weet jy wil in elk geval graag dit doen. Nadine met hierdie ring, neem ek jou as my vrou. En ek gee dit as 'n teken van my liefde vir jou en van my geloof in God wat ek nou hiermee verklaar. En Nadine, vat die ring, dan sit jy aan hom. En dan sê jy vir hom, Franco, met hierdie ring neem ek jou as my man. Met hierdie ring neem ek jou as my man. Ek gee dit as 'n teken van my liefde vir jou. Van my liefde vir jou. En van my verloof in God. En van my geloof. Wat ek nou opnuut hiermee verklaar. Wat ek ook opnuut hier verklaar. Nou kan julle mekaar se hande lekker vashou. En ek wil nou sê as 'n dankbare diensknegt van Jesus, in teenwoordigheid van die almagtige God, in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees, verklaar ek julle nou as man en vrou. En nou die ding waar jy heeltyd gewag het, sy buk klaar vorentoe, jy mag jou nuwe bruid soen. Helder oor daag. Dis nou jou beurt. Jy kan sien hulle het al bietjie geoefen voor die tyd. Alright, dan gaan Ellie vir ons iets anders gee. Ja, nou toe ek so ewe braaf gesê het, maar ek het klaar gebid, was daar eintlik nog 'n stukkie wat ek by moes vertel. En dit is dat ons almal hier is nie net gaste wat net nou lekker gaan eet nie, maar ons is getuies hier van hierdie twee en ons moet hulle help en ons bes te doen om hulle huwelik so suksesvol as moontlik te maak. En wat beteken dit? Eerstens kan ons vir hulle bid. Dit is wat hulle die nodigste het, altyd, né, gebed. Dan kan ons hulle ondersteun op watter manier ook al. En ek dink altyd, as mense nou sou wonder, wat beteken ondersteun eintlik? Dan is dit om 'n behoefte raak te sien en dit dan te ontmoet. En nou wil ek sommer vir die gaste wat nou nie vir my en Tinus ken nie en wonder maar hoekom staan ons nou hier, 'n vrou en 'n man wat eintlik van die Kaap afkom, maar eintlik is my verbintenis met die bruid se ouma 41 jaar lank. En ek wil net sê dit is 'n prentjie van ondersteun en 'n prentjie van vriendskap ten spyte van. En ek wil net sê dat Mariana, vir my is sy Mariaan. Ons het mekaar leer ken en ons het ons kinders, waaronder Trudien een is en daar's nog sissies hierso van haar. En my kinders, ons het saam groot geword. Ons het hulle saam na plekke geneem en my kleinkinders en Mariaan se kleinkinders het saam gespeel en opgegroei. So ek wil net sê, as daar enige krisis gebeur, kon ek maar net op Mariaan se nommer druk en sy was daar. En as ek moet begin vertel wat alles ons saam deurgemaak het, dan sal ek die hele dag neem. So ek wil net hierdie kans gebruik om te sê, Mariaan, baie dankie. Baie dankie. Ja. En ons het saam die Here leer ken en gedien en dieper gegroei en die pad gestap, lief en leed gedeel. Ja, so ek wil net sê, wees daar vir hierdie mense. Daar kom tye wat ons dit nodig het. En nou wil ek eintlik ek het iets voorberei, maar ek wil iets anders eers te doen. Na aanleiding van Nadine se beloftes wat sy hier aan haar man gegee het, toe kan ek nie help om te sien sy het lieflike stringe parels om haar nek, parels oral oor. En nou wil ek vir julle die geheim van 'n parel vertel vandag. Wie ken die geheim van 'n parel? Waar kom 'n parel vandaan? Weet iemand? Nee, dit groei in 'n lewendige oester in die see. Nou hoekom?
as daar 'n sandkorreltjie in hierdie oester beland, dan het God 'n manier vir die oester gegee, hierdie lewende oester, om hierdie pyn en irritasie te verwerk, dit toe te vou en te bedek, dat dit 'n gladde blink iets raak en 'n parel vorm. Dit is die geheim van 'n parel. So ek wil sê, ek dink dat in hierdie afgelope paar weke, dae, is daar seker baie parels gegroei tussen ons, want dit beteken ons het 'n pynlike, ongemaklike situasie geneem en gekies om dit om te draai in 'n positiewe iets. Iets mooi wat eintlik waardevol is. Ja, dit word in krone van konings geplaas en God het, en die wonderlike ding van 'n parel, jy kan hom nie sny nie. Diamante, enige ander edelsteen kan gesny word, maar nie 'n parel nie. So 'n parel is wat jy het. En daar word ewen in die Bybel gepraat van die groot parelhek wat eendag vir ons wag by die nuwe Jerusalem. Is ek reg nou hier, nee, praat ek reg? Ja, so ek wil net nou sê, en dan het ons reg van die begin af, toe ons met die twee beginne praat het, verlede jaar al eintlik, nee, dit was lank terug al. Toe het hulle die behoefte uitgespreek vir 'n voetewas seremonie. En ons het nou gewonder, maar hoe en waar gaan ons dit inpas? En selfs nog gister toe ons hierdie oefenloop hier gehad het hulle gedink, nee, ons gaan dit maar los. Maar intussen tyd het die Here dit vir my kom vertel. Dis so 'n mooi kosbare iets. So, as ons nou nog 10 minute gaan neem, is dit nou nie die einde van die wêreld nie, want dit is hierdie twee mense se spesiale dag vandag. En ons gaan almal bereid wees, ek praat namens julle, om 'n ekstra 5 minute te neem, sodat hulle hierdie wonderlike gebeurtenis saam kan ervaar. Is dit goed en reg so? OK, goed, so kom. Net ons gou kyk. Sit jy 'n stoel vir ons? OK. Een stoel asseblief. Ja, oké. Ek kan sit. En ons haar so laat sit. Ja. Okay. Ja. Jy dan maar. Ja. Dit gaan dalk kan wees, né? Net so, wag net eers 'n oombliekie. Geef my. Ja, dankie. Kan ek hierdie daar sit vir jou? Nou die van ons wat kan onthou dat ja, Jesus het voor die laaste avondmaal het hy sy disippels se voete gewas. En wat was die simboliek daaraan? Dit het vir die disippels gesê dat die meester is nie groter as die dienaar nie, as die diensknegt nie. Ek weet nie of ek dit nou reg sê nie, die woorde nie. So, weer 'n keer Tinus het genoem dat die twee is gelyk, maar elkeen het 'n verskillende rol. So deur die voete was hier vandag, verklaar hulle eintlik wat hulle alreeds vir mekaar gesê het. So Franco gaan nou kniel voor sy vrou, voor sy lieflike bruid. Jy nie daai mooi kan nie dit onder sy knie sit nie. Wait tog. Okay. Dink aan my mater. Ja, dit is so. Ja. Ja, ja, want hierdie beteken net dat daar gaan moeilike tye kom, maar ons gaan mekaar bystaan. So Franco, gaan jy vir haar kan sê dat ek staan vandag op my knieë voor jou. Ek staan vandag op my knieë voor jou. En ek beloof dat ek jou sal lief hê Dat ek jou sal lief hê. in alle omstandighede, Alle omstandighede. soos wat jy gevra het. Soos wat jy gevra het. Ja, ja. Met hierdie aksie Met hierdie aksie gee ek myself, gee ek myself my alles wat ek is, alles wat ek is vir jou. vir jou. Ek is lief vir jou. Ek is baie lief vir jou. Ja, okay. Ja, Ons het dit afdroog of wat? okay. Oeh, nou is julle lap nat alles.
Jy moet nou maar daai nie opoffer en daai droë een van afdroog. Ja. Okay. Dit het hulle duidelik nie geoefen nie. Ja. Ek wil net sê dit gaan vorentoe nog baie gebeur dat hy haar skoene moet vasmaak, hoor? Ja. Ag, wonderlik. Sy, ja. Kyk. En jy? Misschien maar die lap. Hoe raak hom? Wanneer? Ja? Ja. Oh, wat so wonderlik, ja. Okay. So Nadine ook eers skoene uittrek. Ja. Ja. Kouse is nogal heel op. Ja, so. Sê Franco, ek beloof Franco, ek beloof dat ek jou gaan lief hê dat ek jou lief hê vir altyd. vir altyd. Ja, en vandag kniel ek voor jou. En vandag hurk ek voor jou. Ja, hurk ek voor jou. Ja. Ja, as 'n teken, As 'n teken, as 'n aksie. as 'n aksie. En ek sien uit daarna En ek sien uit daarna om alles wat jy is om alles wat jy is te ontdek. te ontdek Ja, en saam met jou te beleef. en saam met jou te beleef. En daar gaan tye kom En nog gaan tye kom wat ek jou ondersteuning sal nodig hê dat ek jou ondersteuning sal nodig hê. en dan weet ek jy's daar. En dan weet ek jy's daar. Ja, dankie dat jy my gekies het. Dankie dat jy my gekies het. En vandag, Vandag, ja, elke dag. elke dag. Ja, en ek sien uit na ons pad saam vorentoe. En ek sien uit na ons pad saam vorentoe. Ja. Ek is oneindig lief vir jou. Ek is oneindig lief vir jou. En ek vir jou. Wonderlik. Ja. Ek het nou gehoop hulle sal nou vir jou help jou skoene aantrek. So. Ja. Okay, dis nou die blessing dan. Hè? Yes. Ja, jy moet nou die nagmaal doen. Gaan die nagmaal wegval of wat? Is nie. Sien jy? Is daar nie nagmaal? O ja. Wanneer dit verdwyn? Wanneer ek nie kan realiseer. Okay, goed. Okay. Ek wil ook sommer net noem die wat is significance in Afrikaans? Die belang van Die merkwaardigheid van die liedjie wat gespeel het toe die bruidsmeisies ingestap het, Oceans. Baie van ons ken dit seker. En Nadine het genoem dat elke keer as sy op die pad ergens heen moet ry en sy's angstig en benoud, dan is dit die liedjie wat sy geluister het en wat haar deurgedra het. So dit het 'n spesiale betekenis vir haar. My love. Ja. Ja. Ja, is goed. Okay. Dis klaar. Okay, nou gaan ons die seën oor hulle uitspreek. En ons wil vra dat die ouers van die bruid en die bruidegom vorentoe kom. Ons sal hande op hulle lê en die seën uitspreek oor hulle. Ja. Jy reg aan die? Okay, kan my jou hande op hom sit. Kom ons spreek die seën uit of van wat ons kry in Numeri 6 vers 24 tot 26. Ons sê vir hulle die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee nou en vir altyd. Amen.
Amen. Dankie ouers, julle kan gaan sit. En nou kan ons vir die tweeetjies sê, kyk 'n bietjie na die mense toe en smile mooi vir hulle. Want geliefdes in die Here, ek stel nou aan julle voor, jy los nou die man, jou skoonma gaan nog baie veel preek, nie nou. Ek wil sommer vir julle sê, kyk na die gaste toe en geliefdes, en ek stel aan julle voor, meneer Franco en mevrou Nenien Nel. Ja! Iemand het dit agtergekom, dis eintlik Adendorf. Nou staan nog een stukkie wat oorbly en dis eintlik baie belangrik. Franco en Nadine Adendorf is meneer en mevrou. Alright. Nou staan nog een stukkie wat eintlik baie belangrik is. Net een dingetjie wat oorbly. En dit is ek daarvoor wil ek vra dat u almal sal staan asseblief. OK? Ja. Almal van ons het vandag die woord van die Here gehoor. Hè? Van sy troue verbondsliefde aan elkeen van ons. En vandag kom Jesus opnuut na elkeen van ons toe. En hy sê vir ons in Efesiërs 2 vers 8 tot 9, hy sê: "Deur my genade alleen is julle gered deur julle geloof in my." Né? En hy sê, gee vir ons die versekering in Romeine 10 vers 13. Hy sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Nou, die ding is hier, nou praat ons met mekaar met almal. As die enige een is wat nog nie daai besluit, ons gaan ons oë toemaak. Kom ons maak sommer nou ons oë toe, want ek gaan die vra uitnooi om saam met my 'n gebed almal saam te bid. Ek wil net sê, as terwyl jy in die oë so toestaan, as daar enige iemand is wat nog nooit sy hart vir die Here gegee het nie en hy hoor die roep van die Here vandag, dan is dit jou geleentheid. Sommige van ons het die Here as aangeneem, maar ons het 'n bietjie afgedwaal. Ons weet ons verhouding met die Here is nie die regte verhouding nie. Is nie intens soos dit moet wees nie. Of in die derde plek, nê? Miskien is die vyand nog in staat om vir jou te sê, en hou maar julle oogies toe. Hou maar julle oogies toe. Miskien is die vyand in staat om vir jou nog te sê, hoe kan jy seker wees? Hoe kan jy weet dat jy die ewige lewe het? Die woord van die Here sê jy kan. So as jy enige van daai drie persone is, dan wil ek vra dat nou net soos almal met 'n toe staan, jy net jou hand sal lig en dis tussen jou en die Here alleen, waar jy eintlik vir hom sê, Here, hier is ek wy my aan U toe. As enigiemand, ek sien daai hand, prys die Here, dis die beste besluit wat jy nog ooit geneem het. Ons is nie haastig nie, is daar nog? Prys die Here, wonderlik. Baie dankie. Kom ons sê almal saam, Here Jesus. Dankie dat U vir my gesterf het, sodat ek kan lewe. Dankie dat U vir my betaal het, deur die kosbare bloed. Ek verklaar nou met my mond, wat ek in my hart glo. Here Jesus, U is die Seun van God. U is die Here. U het ter helle neergedaal en vir my. Maar dankie Vader, dat U vir Jesus opgewek het. Ek verklaar en geloof dat Jesus lewe vandag. Here Jesus, ek nooi U in my lewe in. Ek vra dat U my sonde sal vergewe. Ek kies vandag om U as my verlosser aan te neem. En U te volg vir die res van my lewe. Dankie Here Jesus. Ek is gered. Ek het die lewe, ewige lewe. In Jesus naam, amen. Amen, amen, amen. Terwyl jy so staan, kan ek net gou sê, kom ons gaan nou die seën uitspreek oor ons almal. En dan is daar seker 'n seremoniemeester of iemand wat hier gaan afkondig doen, wat gaan sê wat gaan verder gebeur, of moet ek sommer sê? Moet ek sommer sê. En as ek 'n fout maak, gaan sy my reg help. Alright, kom ons ontvang die seën van die Here en dan gaan ons in vrede. Die liefde van God die Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is en bly met u almal nou en vir altyd. Amen. Amen. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet.
I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Kijk, gee nog een, nee, nog 'n hap vir hom. Ek gee vir hom nog 'n bietjie koek. Ek moet baie foto's hê. Dankie. Dankie julle. Hoe kry koek almal? Show is over. Jou koek is in 2 gedeel, by the way. Is lekker lank. Ek praat met Sandro. Ek het droogwors. Ja. Nee, ons het droogwors en van daai vleisgoedjies. Kyk, 'n eettyk. Kom ek vertel
verduidelik ons 'n lysie vol van dinge wat hy doen en sê en sing en klop my hart 'n bietjie vinniger. Ek vra om verskoning as my woorde dalk te min is, maak ek wysies op en sing dit met betekenis daar binne-in. Dis nie normaal vir my nie, ek sukkel met balans. Dink nou nog heeldag aan sy glimlag en al gisteraand. Dis nie sy eerste keer nie, hoekom lyk ek so verbaas? Kop in die wolke deur mekaar, baie deur mekaar. Sê vir my hoe jy dit doen, is dit iets wat jy sê, die manier wat jy sin en sê vir my wanneer jy dit goed beplan, kyk dit diep in jou oë, kan het voel in jou hande. Hoe lang gaan het jou vat om verliefd te raak? Daar's ietsie wat al anders maak, hierdie jakkie laat my la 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 la, la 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 la. Hierdie jakkie laat my la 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 la. Hierdie jakkie laat my lag. Kom ek verduidelik alles wat ek het is tydelik. Geld en dingetjies verdwyn op so wat help het ek gebruik het op jou. Ek het my woorde, jy wil weet ek het het nodig. As jy my moes kies oor hoe ek lyk, was ek nou in die moeilikheid. Dis nie so moeilik nie, ek begin eers vra te vra. Byt nie agteroor nie, want ek weet sy dink aan gisteraan. Listen vir die woorde is van nou al wat ek het. So ek hoop is genoeg vir jou, hoop is genoeg vir jou. Sê vir my hoe jy dit doen, is dit iets wat jy sê, die manier wat jy sin en sê vir my wanneer jy die goed beplan, kyk dit diep in jou oë, kan het voel in jou hande. Hoe lang gaan het my vat om verliefd te raak? As ietsie wat anders maak, hierdie meisie jou van La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hierdie meisie jou van la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hierdie meisie jou van heel erg is die kortste afstand tussen ons twee. En van al die boksies wat jy nog moet die ag, merk het asseblief af, dat jy saam met my kan. So as julle julle hande kan saam sit asseblief vir die mense wat gehelp het, ja. Okay, so ek het nou daai hande applous gehoor, so dit moet dubbel so erg wees vir die spesiale mense van die hand. So verwelkom asseblief meneer en mevrou Adendorf. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Het my intensies jou laat twyfel,
Die waarheid is dat ek jou mis. Elke dag wil ek saam jou lag. Jy, ek wil my lewe vir jou neerlê. Vuur en vlam, jy maak my knie lam. Kom of gaan, jy is die een wie ek verlang. Ek sê dit weer en weer, ek het jou lief, ek sweer ek kan nie keer. Vuur en vlam, jy is my vuur en vlam. Lê jou hart ook oor ons wakker en sit my asem in jou kop vas. Verstaan jy hoe ek oor jou voel? Sal jy my elke dag jou hart gee? Vuur en vlam, jy maak my knie lam. Kom of gaan, jy is die een wie ek verlang. Ek sê dit weer en weer, ek het jou lief, ek sweer ek kan nie keer. Vuur en vlam, jy is my vuur en vlam. Jy maak my knie lam. Kom of gaan, jy is die een wie ek verlang. Ek sê dit weer en weer, ek het jou lief, ek sweer ek kan nie keer. Vuur en vlam, jy is my vuur en vlam. Vuur en vlam, vuur en vlam, jy maak my knie lam. Jy maak my knie lam. Vuur en vlam, jy is wie ek verlang. Jy is wie ek verlang. Vuur en vlam, jy maak my knie lam. Kom of gaan, jy is die een wie ek verlang. Ek sê dit weer en weer, ek het jou lief, ek sweer ek kan nie keer. Vuur en vlam, jy is my vuur en vlam. Sê mooi daar. Sê. Julle lyk absoluut awesome rowend. Ek moet sê, ek dink die standaard is daar gestel julle. So julle vanaand is 'n lekker aand. Daar gaan gelag word. Ek dink daar gaan 'n paar trane gepik word. Ek dink dit het al klaar begin met die wat noem jy dit, 'n diens. By die diens was al klaar trane gepik. Dit was nie die eerstes nie en ek dink dit was ook die laastes nie. Right, so voordat ek aangaan, ek was gevra dat ek alles asseblief bo die beld sal hou en alles netjies sal hou.